Goedemorgen mannen, het is regtig 'n voorreg om vanmorgen hier te wees. Het was een vinnige beplanning geweest om op te komen. Ik was niet van plan, ek het nie beplan om weer hierdie jaar op te komen na so vreemde jaar nie. Die laatste keer dat ons mekaar gesien het was voor die lockdown. Ons mekaar nou op Zoom meetings gesien van ons, maar ons het nog een lekker kamp gehad, my span samen hier was en ons is hier weg en ons is terug Kaap toe en een week amper aan die Kaap en toe is ons Defries Baai toe en ek het by die Mighty Men conferentie daar bedien en week later toe is het lockdown. En Andrew het nou so in die geest seker gehoor, maar ek wil so bietjie vanoggend praat oor Godse werkspan, wat het beteken om deel van Godse werkspan te wees. En voor ek het doen, soos ek sê, ek was nie regtig van plan om te kom nie, maar so 2 weke terug toe, laat weet my oudste seun my, hy trou nou. So ons moes toe nou opskarrel om hier te kom, en dit lyk nou of my vrou en kinders nou moet alleen teruggaan, en my span moet opkom, want dit nou 'n paar dinge gebeur hierbo, waar dit vir my lyk of die Here wil hê ons moet bietjie hier rond die boot toer en bietjie bedien. So, bid asseblief saam ook vir dit. Ek wil graag vir julle hierdie gedeelte, hierdie vers lees, uit 1 Korintiërs 3 vers 9, die ou vertaling, sê, want ons, luister mooi, ons, is medewerkers van God. Die akker van God, die gebouw van God, is julle. Die nuwe lewende vertaling sê hom so mooi, hy sê, ons is Godse werkspan. Julle is Godse saailand. Godse gebouw, nie ons nie. Ek het so 'n paar jaar terug, kom ek eendag uit die gevangenis uit, ek kreeg op gevangenis uit en ek deel met mense wat die Here daar binne gedoen het. Ek het al in daai tronk gesien hoe die Here kannibaal vrygemaak het, 'n mens wat mense geëet het. En ek het gesien hoe die Here hom vrymaak, dat hy by my kom eendag en vir my sê, Maruti, hy sê die Here as duidelik. Hy sê, ek het werk gekry by die kitchen. Ek sê, wonderlik. Ek sê, wat maak jy by die kitchen? Hy sê, ek sny die vlees, die bloed, hulle loop die plek vol, die tanden, hulle maak niks nie, en hy het mense geëet, voor die Here Jesus sy lewe ingestap het. So ek wil so bietjie spesiale gebeure met julle deel. Eerstens, tydens die lockdown, 6 April, ek en Hanna en ons 4 kinders bevoorreg om my 50ste verjaarsdag saam in Grendeltuin te vier, en was dit die beste 5 mense om met my saam te vier in my lewe. Ek het nog beplan om selfs te probeer om van julle daar in die Kaap toe te nooi vir 'n lekker skaapbraai en dit, en toe kom die lockdown. Een paar dae later, die 18 April, is ek en Hanna toe 18 jaar getroud, en my maand hierdie jaar, is my ook weer baie spesiaal, want 19 jaar terug, vir julle wat my nie ken nie, het die Here Jesus Christus my pad langs gekom een aand. Toe ek verdood, soos Esegiel, dit profeteer het, soos Israel het ek in my bloed geleë in spartel, ek was besig om te sterwe, en Jesus Christus het my pad langs gekom, en hy het vir my gesê, jy sal nie sterwe nie, jy sal lewe, en prys sy heilige naam, tot vandag toe 19 jaar, en oor die 19 jaar later kan ek sê, ek lewe nog steeds. Tydens die lockdown het ek ook COVID gekry in Augustus, een vrydagoggend geveg vir my lewe, gevoel hoe die asem met my longe uitgaan en ek nie meer asem kry nie, geveg vir my lewe, die Here vasgegryp. Dit was 3 dae voor 'n openlugdiens wat ons gereël het, my span was daar, John, almal was siek, almal het COVID gehad, Hanna, die kinders, en dan voel 'n ou met tye, Here, maar waar is u? Ons gaan dan en doen die werk. U stuur ons in hierdie areas in en nou is ons almal siek. En nou is van ons, ek weet die een openlugdiens, voor ek ernstig siek geraak het in chat, het John by die een openlugdiens in die bussie gelê, John Bekes, en hy kon nie eens beweeg, hy het net gelê en ruk daar. En ons moes deur hierdie goed gaan, en ek kan getuig vandag, dat daar was 'n stadium in die lockdown, of tydens hierdie wat ek COVID gehad het, en ek daai vrydagoggend, waar ek net gevoel het, ek is nou besig om te sterwe. My grootste concern was, ek het nie 'n mediese fonds nie, ek moet nou na 'n staatshospitaal toe gaan, ek gaan nie my vrou en kinders weer sien. Hulle gaan my nie kan kom, waar hy sê, as dit nou sulke tyd is. Nee, en die volgende oomblik, toe is dit so, dat ek nie asem kry.
Daar dan niks asem. Daar wil nie suurstof in jou longe kom nie. Ek weet nie of een van julle dit gehad het en weet hoe dit is nie. Of, want dit moet seker een van die mense, ek wil, ons, Boetas, ek wil dit nooit in my lewe oor. En daartoe ek weer voel, ervaar, Freka, jy is besig om te sterwe, dis jou laaste oomblik hier op aarde. Toe kom hier Jesus weer en hy sê, nee, jy is nie besig om te sterwe. Jy is besig om te lewe. En vir julle ouens wat ons uitsaai netwerk kyk, ek het 'n boeta op ons uitsaai netwerk, Frana Foster, hy het al nou 'n paar Ironmans en goed gedoen, is ek een van die fikste mense wat ek in my lewe ken. En as hy sy program aanbied op ons uitsaai netwerk, op die Baasrak uitsaai netwerk, dan sit hy op sy fiets, en hy trap, en dan bedien hy. En ek sit altyd vir my in die ateljee en kyk, en as ek goed kyk, dan denk ek by myself, dit is wonderlik om dit te kan doen. Ek sal dit nooit kan doen nie. En 2 weke, nadat ek moes veg vir my lewe, 2 weke daarna, sit ek in die gym op die fiets, en ek sê, roep my vrou, en ek sê, gee gou jou foon hier so. En ek sit, en ek, vir die eerste keer kan ek 20 minute cardio doen. En vir julle ouens wat fiks is, en dis vir jou niks. Was die was waar ek was, en tydens die lockdown, dat ek nie meer kon loop nie, net meer groter en groter geword, en meer gewig opgetel het, het ek daai dag besef, toe ek amper my laaste asem uitblaas, waar hy bietjie waar hy was, het ek 'n besluit geneem en gesê, ek gaan nie sterwe nie, ek gaan lewe. Heer, ek vat u op die woord. Meer as 19 jaar terug, toe ek vir dood in 'n kamer lê, besig om te sterwe aan oordosis dwelms, toe kom die Here my pad langs. En die dood wil my vat, en Jesus Christus, die Here, die koning van alle konings, het vir die dood gesê, los hom. Jy vat nie aan hom nie. En ek is 'n getuie, en dis al wat ek vandag wil doen. Ek wil net getuig, wat het vir my beteken, om deel van God, sy werkspan te wees. Ek kom die dag in die gevangenis uit, en deel met mense wat die Here daar in die tronk doen. Soos ek sê, maak ek kannibaal vry, reeksmoordenaars, verkragters, rowers, bendeleiers, dwelmverslaafdes, hy genees, ek het regtig met my eie oë aanskou, ek wens ek kon dit vir julle opneem, hoe die Here Jesus, 'n man wat sy oë, hy was blind, en die Here het sy oë oopgemaak, en hy kon sien, hy kon lees. Ek het gesien met my eie oë, hoe die Here is doof, stomme man, sy ore oopmaak en sy mond oopmaak in die tronk, en hy begin praat. Niemand moes hom leer praat nie, hy het begin praat. Ek het gesien hoe die Here moslimleiers, man noem dit, hoe die Here hulle siele red. Nou kom ek by die oom, die sitte oom, en, hy, en ek gesit in het om en gesels, en ek deel met hom, en ek ons die heelte, en ek kom het nie achter nie. En hy stop my op 'n stadium, hy sê, Boeta, wie is ons? Wie is ons wat saam met jou in die tronke gaan? Is julle 'n span, wie is ons? En ja, dit was net ek. Maar ek het gauw geleer, weet jy wat, God roep jy om gewild te wees nie. God roep jy om getrou te wees. En as jy kan getrou wees in die bietjie, kan God jou met meer vertrou. So op daai stadium sê ek vir hom, Jesus oom, nee, weet jy, ons is Papa Vader, die Here Jesus, die Heilige Gees, die kragtige helde, die engele, die leerskare, en ek, en ek het nog geen gesin gehad op daai stadium nie, ek sê, my vriende, my venote, dis ons, ek is deel van hierdie span, want ek was nog altyd 'n span ou, ek glo nie in, want ek weet in span is daar nie ek nie, daar is nie ek in span nie, is 'n span, en ons is God se span, manne. Ons is deel van sy span, hierdie medewerkers saam met God, wat in sy akker werk, sy saailand werk. Dan dis hoekom daar so groot verantwoordelikheid is op ons, om die waarheid na die mense toe te vat, en nie die waarheid te sny en te verdraai nie, maar te sê, so sê die Here, so sê die woord. En Ek, die oom, as ek nou met hom moet praat, en hy moet my nou vra, wie is ons, dan gaan ek vir hom sê, Jesus oom, nou is dit God die Vader, die Here Jesus, die Heilige Gees, die engele, ek, my vrou, my kinders, hierdie wonderlike bedieningspan, wat hy vir my gegee het, my vriende, my venote, ons raak net meer. En as ek elke keer net my oom, want die Here Jesus sê, hy sê in Johannes, hy sê, ons sal by jou kom woon. En Paulus sê dit so mooi in Korintiërs, hy praat van
hoe God, en ek wil het gauw vir julle die boodskap uitlees, 2 Korintiërs 2 vers 14, hy sê, ons moet vir God oprecht dankie sê, want hy vat ons ooral met hom saam in sy groot oorwinningstog deur die wêreld. Op elke plek waar God kom, op elke plek waar ons kom, gebruik God ons. So hierdie help my om te besef, Freka, as baie mense sê, jy sê hierdie ou gaan in plek in waar ander mense gaan gaan, sê ek nie, sê ek nie. Freek, vermaak, alleen, en van die gevaarlikste bende gemeenskappe waar daar is in die wêreld, wil ek dan sê, in Suid-Afrika, in die Weskaap. Ek sit nou die dag daar, hulle spot al, hulle sê ek is die enigste whitey, in Google toe. Kijkie, dis, jy weet, jy is bewus van, enige oomblik kan iemand stop met elkaar uitspring en skote kan klap. Dis alle dag. Ek het nie op respect vir John en vir Philip en vir Brian en vir my bedieningspaan gekry, toe ek sien waar hy die boetas bly. Waar hulle lewe. Een straat tussen John's huis, waar die American gang waarvan hy deel was, hierdie kant is en die rival gang aan die ander kant is, en daar is een straat tussen hulle. En dis een straat waar jou vrou en jou kinders moet uitstap na een busstop toe, om werk toe te gaan of school toe te gaan. En in die straat, daar word mense doodgeskiet, onskillige mense. En as ek kyk na die commitment van hierdie boetas van my, van hierdie span, hoe uitverkoop is hulle aan die Here. Ten spuite van hulle omstandighede, ten spuite van waar hulle woon, ten spuite van elke uitdaging wat hulle elke dag moet vuis. Hulle verstaan nou, hoekom dit die baasrakspan is, want hulle besef en hulle weet het, en hulle lewe dit, dat Godse genade is vir jou genoeg, om die uitdagings in jou lewe, die probleme in jou lewe, die terugslaan in jou lewe, om het baas te raak. En net een rukkie na die Here my red, ja, was heel, seker so jaar of 2 jaar later, onthou ek een dag, Jan Vos bel my, en hy sê vir my, by Gallagher Estates in Midrand, is daar een jeug saamtrek, en hy noem het die Godly Revolution. Nou, ek was 1 jaar daar, toe was daar oor die 16.000 jong mense. En hulle vraag toe vir my, of ek nie my getuienis die aand, die saterdag aan daar sal deel nie. Nou is die beste youth bands daar, dis rookmachine, dis lichte, en oor die 16.000, soos ek sê, jong mense, gaan daar opdaag. So, ek gooi, jy gaan saam my stem, as jy nou so geleentheid kry, dan gaan jy vir jouself sê, wow, hier is 'n platform, wat ek graag wil. Ek wil graag op daai verhoog staan. Ek wil graag op daai verhoog staan en vir die mense vertel wat die Here vir my gedoen het, toe hy my soos brandhout uit die vuur kom ruk het daar aan, toe ek besig is om te sterwe. Maar soos met Israel, het God vir my gesê, jy sal lewe. Jy sal nie sterwe. En is my gees om het vandag vir iemand te sê, of jy op Zoom kyk, of wie sit, daar weet jy van iemand, of jy self in een situasie, waar dit lyk of dit dood is. Dus daar is geen hoop meer nie. En God sê, spreek het vandag in my seun of dochter van my se lewe in. Hulle sal nie sterwe nie, hulle sal lewe. In Jesus se naam. Nou is ek verskriklik opgewonde, almal is opgewonde, maar ek onthou die jaar wat ek en Hannah die vorige jaar al was, wys ek vir haar, hoe sit hierdie klomp mense buite Gallagher Estate, buite die saal, sit hulle uit in die mure, en hulle is dik gepul, hulle is hoog op die draks. Die drakdealers is hier by hierdie christelike saamtrek, en verkoop ecstasy en verkoop draks, daar aan die kinders, waar die mamas en papas al aflaai. So, dit is maar net vir hulle front, om dwelms weer net aan die hande te kry. So, hulle gaan daar in, met die gospel muziek, en hulle gaan hop en spring daar, maar hulle is so hoog op draks. En daar is getuienisse van hulle, wat daar gehop en spring het, en gedink het, hy is in een ruifklap, en die Here het hom gezet. En die Here het hom gegryp. En terwyl ek nou baie excited is oor hierdie geleentheid wat my kant toe kom, hierdie oomblik bedieningsgeleentheid, hier bel 'n vrou my uit Kreeshof Wes uit, uit Burgershoop uit, waar ek groot geword het, Blikkies.
En sy vra vir my of ek by 'n koffieshop, 'n koffiewinkel met hulle klomp jong mensies sal kom gesels van daar van die gemeenskap. En ek wil vir haar sê, en sy sê vir my die datum en die tyd, raai wat. Dis op dieselfde datum as die Gallagher Estates Godly Revolution saamtrek. En ek wil vir haar sê, jong, kan ons dit nie net 'n week uitstel nie? Ek sal graag wil kom, maar joh, hey, hier is iets waar ek wil graag wees in. En toe ek my mond oopmaak, toe sê ek van, ja, dis reg, ek sal kom. Ek en Hanna, my oorlede pa, ma, kom maar aan, my ma lewe nog, maar my pa wat oorlede is, is ons vier, en ek dink daar was so 5-6 mense. Oor die 16.000, 5-6 mense. Een lê op die teels en slaap, sit in krap in sy neus, ek dacht, nie sit in slaap, en ek dacht nie, Here, ek het dit gemis, ek het dit misgevat, Here, dis nou nie, ek moes by Gallagher Estates in Midrand gewees, ek het nou hier groot opgemors, en ek gee uitnodiging daai aand, en een jong mannetjie kom uit, en hy gee sy lewe vir die koning, en ons is daar weg, een maand later bel die vrou my, haar naam is Susan, sy bel my, sy sê, Boeta, kan jy daai jong mannetjie onthou, daai jong seun? Ek sê, ja. Ek sê, weet jy wat, ek onthou hom van 'n jeugkamp af, wat hy vir ons, hy was soos hulle in die tronk sê, 'n swaar asem, hy het vir ons baie probleme gegee, op daai kamp. Kyk, hy het girls gejag, soos 'n jagter. Hy was 'n rebel op daai kamp. Ook begin vroeg in sy lewe al rook. Ek sê, ek onthou toe hy daai aand opstaan en sy lewe vir die koning gee, sy hart. Sy sê, Boeta, jy verstaan nie. Daai jong mannetjie is so aan die brand vir die Here Jesus. Sy sê, hy keer hierdie gemeenskap op. Hy is aan die brand vir die Here, hy is vol vuur vir die Here. Hy is so vol boldness, hy getuig van die Here. Hy bring mense na die Here toe. Hierdie jong man, en ek dacht, Here, ek het alweer gemis. Ek het alweer gemis, want ek wou na die skare toe hardloop, die massas toe hardloop, die groot verhoog toe hardloop. En die Here sê, sal jy daar na jou, daar waar jy vandaan kom, sal jy daar waar niemand regtig nie omgee nie, daar waar, soos hulle daar in die plekkies is, waar jy hulle ondersteun, daai arm gemeenskap. Want die woord sê, as jy vir die arme gee, dan leen jy aan God. Kan jy dink jy, kan in een plek kom met God, waar God jou iets skuld. God, jy het een lening aan God gegee. Net deur die armes te voed. En ek onthou en ek dink, ja, hoeveel van daai duisende jong mense, wat dalk daai aand opgestaan het, met daai harde musiek, daai rookmasjiene, daai ligte, daai emosie, het opgestaan en hulle lewens vir die Here gegee, en nou uitgestap en vergeet wat hulle gedoen het. Hoeveel van hulle wat daar opgestaan het, het uitgegaan en werklike verskil in hulle skool gemaak, in hulle gemeenskappe gemaak. En toe weet ek, ek was by die regte plek. Toe ons nog geen Pretoria gewoon het, nie, ons het in Kreeusdorp buite gewoon, nooi een PPK gemeente ons in Centurion. Ek mis het toe. Ons is die sonnagoggend daar en die sonnag aan. En ek dacht is 'n APK. Nou, ek ken nie al die K's en die P's en die AGS en al die formules, die hele weer, die Here het my baie diep uitgehaal. Ons ontspan sê, ons was morsig. Nou, ek was die morsigste van morsig. En ek sê altyd vir in die gemeenskap en die tronke, as God my kan red, en my span kan red, kan hy enige iemand red. Nou kom ek by die gemeente aan die oggend, ons gaan gebedskamer toe, en hier begin mense in tale bid, en ek dog, jop, ek het gehoor die APK, mense glo nie in die goed nie, en ek verstaan het nie, jylle, ek, rechtig waar, ek het nie groot geworden in die kerkie. School het die enge kerk, ek is uiteindelik aangeneem en voorgestel in die Police College, maar op school wou hulle my nie aanneem in die gemeente waar ek was nie, want hulle het vir gesê, jy is nie aanneem type. En ek kon nie hierdie goed verstaan nie, want die ou wat my sonnag, vir my sonnag school gee, my van die Here wil vertel, die saterdag kry ek hom op Ellis Park, ek en my vriende, en sy dronker is ons allemaal saam. Maar die volgende nacht omstaan hy al met sy rooi gesig en wil hy nou vir my van die Here vertel. So, dit was vir my godsdienst, dit was vir my fake.
Ons mag gepraat van die ou groot baas of die ou man of die nie my geken nie. Ek het nie die Here geken nie. Ek het nie my papa vader geken nie. Ek het nie 'n verhouding met hom gehad. En die aand moet ek my getuienis deel by hierdie gemeente. My vrou is saam en terwyl ek bedien en op 'n stadium aan die einde van aan die diens gee ek 'n uitnodiging vir mense om vir hulle te bid vir genesing. En hier kom 'n jong mannetjie en 'n tannie lei hom vorentoe, hy's blind. En ek sit by myself en dink, Here, jy moet my nie nou drop nie. Kijk hier, Here. Ek het nou al in die tronk gesien, die oog gaan oop. Blinde oom, asseblief, ek kan sien, hierdie jong man is blind. En hy kom staan reg voor my en ek sê vir hom, gaan jy saam met die Here vertrou dat die Here jou oog gaan oopmaak vanaand? Sy woorde aan my is, ja oom, dit ook. Maar, nou ek het ons nie baie opgelet op skool nie, maar ek dink ek het dit ook al hier gesê. Skool het vir my gesê, as daar iets gesê word en daar kom 'n komma en 'n maar, dan kom daar iets beter. Wat dit wat voor het, die loon van die sonde is die dood, komma maar. So, daar kom iets beter as die loon van die sonde is die dood. Maar die genadegawe van God is die ewige lewe in Christus Jesus. So, ja oom, dit ook, maar. Oom, jy het vanaand gesê, terwyl jy gepreek het, of bedien het, of getuig het, jy het vanaand gesê, jy gaan vanaand bid na die tyd, dat ons families, ons gesinne, die Here sal dien. Jy het gesê, jy gaan bid, oom, dat my gesin die Here sal dien, en dat hulle saam met my sal kerk toe kom. Weet jy wat? Ek worry oor sy oor wat moet oopgaan. Ek wil bid vir sy oog, ek hoor nie sy hart nie, ek hoor nie wat is vir hom belangriker as om te kan sien nie, dat sy gesin die Here sal dien. Nou ek was 'n voorheen, ek het voorheen gespeel, ek het altyd vir die Here gesê, toe hy my siel red, sê ek, Vader, hou het vir my makkelijk, hulle gesê, ons titte is dom, hou het vir my basics. Moet nie vir my te hoog maak nie, want ek gaan dit nie bykom, ek gaan dit nie verstaan nie. En daai aand, gebruik Vader, 'n blinde jong man, om my wie ook te laat sien. Want jy weet, ons is so ingesteldheid, draai baie keer op die tekens, en die wonderwerke. Wat help dit, 'n blinde mense oog gaan oop, en die persoon sterf, en ken nie vir Jesus nie. Al voordeel wat die persoon gaan hê, as hy sonder Christus sterf is, hy gaan sien hoe val hy in die hel. Of 'n krepele gaan dalk in die hel, en kan loop, of hardloop, of inval. As hulle nie vir Christus ken, as hulle sterf. Vra my vrou, ons ry terug daartoe, en ek worstel met die Here, ek sê, Vader, ek het u vertrou vandag, dat hierdie jongman vanaand, dat sy oor sal opgaan. Hoekom het sy oor nie opgaan nie? Wat is fout met my? Wat het ek verkeerd gedoen? Selfs so, ek gooi my speelgoed uit my kot uit, ek is so ontsteld, die volgende God staan ek nog in die stort, en ek worstel met God. Ek sê, Vader, wat is die verskil van daar agter die tralies, wat ek hierdie goed sien en beleef, en dan kom ek in die aanbiddingsplek, en ek sien dit nie. Ek beleef dit nie. Daai man in daai tronk is so vry, hulle is so los. Kom ek in die kerk, dan sit die mense, dat lyk of het 'n begrafnis is. Mense sit, dat lyk of het dood is. Wat gaan aan, Here? Nou worstel ek met die Here, en hy sê vir my, Freka, wat was sy verwagting? Ek hoor nie die Here nie. Klaar gestort, ek stap vir by die TV en een van die Christelike kanale, ek dink is God TV of iets is aan. Die TV is toe redelik hard, want hy tweeling het ons nie geluister nie. Sy sê, moet nie vat nie, dan vat hulle. Maar nou het hulle seker daai dag spesifiek, het een van hulle daai knoppie van die volume hard gaan druk. En ek kom vir by die TV gestap, kom buis toe, en Joyce Meyer praat met Reinhard Bonnke. En toe ek voorby die TV stap, sê Reinhard vir Joyce Meyer, Heaven doesn't get excited over blind eyes that open. Jo, maar ek stop. Stop in my spoedspore. Hy sê, die hemel raak nie opgewonde oor blinde oë wat oopgaan nie. Hy sê, the only thing that gets heaven excited is when a lost soul comes to Jesus Christ. When a prodigal son and daughter comes home. Then, there's joy in heaven. En ek moet tot repentance kom, ek moet jammer sê, en sê, Vader, dankie dat jy maar weer met die ou stit gepraat het,
op een manier dat jy 'n blinde oog gebruik het om my net weer te kan laat sien waaroor gaan dit reg. Ons is op Kruiskyk TV. En 'n pastoor uit Wepener bel ons gebedslyn. Dit 'n program op Kruiskyk TV hele paar jaar terug. Ons bly nog ook hier in Pretoria. En hy vra of ek nie sal kom, ons nie sal kom en kom oop tentdienste hou in hulle gemeenskap. Mense kry baie as daar in die Oos-Vrystaat, teen die Lesotho berge. Hy sê, dit gaan rof. Hulle gaan tentdienste hou. En hulle wil graag hê ek moet daar bedien. Ons kom maar aan en op pad soen toe bel hy my en hy sê vir my, luister, ons het probleme, die vyand wil nie hê julle moet hier wees. En hy sê vir my, die vyand is besig om alles te probeer om hierdie dienste te kanselleer. Ek sê, hoekom, wat gaan aan? Hy sê, nee man, hulle tent staan langs hulle huis in die dorp. Het hulle tent, waar hulle elke week in die week dienste hou, naweke dienste hou, en die bure, niemand het nog ooit gekla nie, want hulle hou kerk daar. Hy sê, maar nou ewe skielik, kom daar een blanke man in die gedorp, en sê, luister, ek is nou siek en sat vir hierdie tent, en hierdie harde musiek in die aande, julle beter die tent afslaan, ek gaan vir hom afbrand. Nou sê hierdie pastoor vir my, hy sê, hulle weet nie meer nie, die duivel is nou los, so. Ek sê, weet jy wat, ek glo nie, dis die duivel nie. Ek glo God van hierdie tent daai. Nou sal God, weet jy, ek en Hanna sê altyd, hy stuur die perre by jou, om jou uit, hulle sal jou steek tot jy daar uitkom, om te kom by die plek wat God wil hê. God wil daai tent in die lokasie. Ja, sê, as ek nou plek kry, ek sê, God sal 'n plek gee, en wragtige vrou wat 'n moslim was, wat tot bekering gekom het, het 'n stuk veld langs haar winkel in die lokasie, en sy sê, kom, laat ons gou die gras sny en goed slaan die tent daar op. En daai aand, toe ons die eerste diens daar, toe ek so besig is om te begin bedien, kom hier knaap, hier van die kant af, dier die tent, hier van vooraf, hier dier die seile, en hy babbels. Maar ek kan sien, kyk jy, hy is diep onder die prop. En hy is nie verby. En ek sien die mense in die tent is ongemaklik. Weer eens 'n swaar asem, 'n probleem, die moeilike man in die gemeenskap. Hy se kop seer. Kom, hy is van die tavern afgestap. En God laat ons die tent daar plant, op sy pad wat hy moet stap, huis toe. Want hy gaan nie aan 'n pad stap nie. Dis hoekom hy kwaad is en babbel, want die tent is in sy pad. En God laat ons die tent daar plant. Hy stuur 'n perre by ons, hulle die tent moet uit die dorp uit daar geplant word, want daai aand, toe hy nou sien, hy stap hier in die diens in, toe gaan sit hy. Hanna die kamera aan, en wat ons neem toe nog op vir Kruiskyk, en sy die kamera aan, sy het op 'n staan in die kamera afgesit, want het lyk net of haar niks aangaan. En toe hierdie man instap, en Heilige Gees in my sê, stap na hom toe. Vat hom aan sy hand, en bring hom na Jesus. Toe ek by hom kom en vir hom vra, en hy kyk na my, en ek sien die verlorenheid in sy oë. En ek vat hom aan sy hand, en ek sê, come to the Lord. En hy staan op, sit my vrou, die kamera so vinnig aan, dat sy sien aan sy gesig, hierdie ou is besig om te verander. Hierdie ou is besig om te begin lewe. Ek sê altyd vir jou ons in die tronke, as hulle by die Here uitkom, dan sê ek, ja, ons, wie jy, jou baard begin groei, man. Ek sê, jy het hier rondgeloop, jy was 'n suurstofdief, man. Het gelyk of aan die bloed is, ek sê, gaan kyk bietjie die spieël, hoe mooi lyk jy, man, as die koning in hulle lewe inkom. Is nie waar nie, André? Paul, het jy al gesien, hy ou lyk skoon mooi na over hom. Want die Here kom doen hom, kom maak hom nuut. Daai selfde kreeseltronk, bel, weer eens staan ek in die stort, 'n maand na twee van my vriende, wat saam met my in die onderwêreld beweeg het, vermoor is. 'N maand na hulle twee se begrafnisse, staan ek in die stort die oggend, en ek vra vir die koning, wat gaan ons vandag doen? Nie wat gaan ek vandag doen, wat gaan ons vandag doen? En hy sê vir my, wees rustig. Later lei my foon
En dis 'n jong dametjie en sy sê oom Freek, ek hoor oom werk in die tronke. Ek sê ja. Sy sê oom my neef is in Crees op gevangenis in die hospitaal. Hy's baie gelukkig om te lewe. Sy sê sy lewe is in gevaar. Ek sê hoe so? Sy sê hy het so 'n paar weke gelede het hy 2 manne by 'n kroeg een aand doodgeskiet. En toe skiet hy homself met 'n 9 mm. Hy het my een vriend in die bakkie iets soos 14 skote geskiet. My ander vriend 3 skote in sy rug. En toe skiet hy homself. Rondes is hy uit. Volgens almal al die inligting goed is, die man wat my 2 vriende vermoor het, is hy ook dood. Al die tyd lewe hy toe. En hy lê in die Crees opgevang en is 'n maand na die begrafnisse in die hospitaal. En hy kan al loop. Die enigste probleem wat hy het oor die naweek het hy vir my 'n boodskap gestuur, 'n WhatsApp boodskap. Sy een armpie was nie lekker. En ek kom en ek sê vir hom, toe sê vir my, sê, oom sal jy asseblief na hom toe gaan en net bietjie met hom gaan gesels. Toe wou ek vir hom sê, ja, ek sal na hom toe gaan en ek sal sommer sy keel gaan afsny. Want daai 2 manne wat hy uitgehaal het, soos ons in die onderwêreld gepraat het, wat was baie, baie goeie vriende vir my. En ek moet vanoggend vir julle sê, Boetas, dit was net God se genade, dat ek nie daar aan saam was nie. As dit nie vir die Here Jesus was nie, was ek ook siek al dood geskiet. Of hy. En hier stuur die Here my na hom toe in die Crees op gevangenis. Toe ek die bewaarder bel, om hom te sê, ek wil hierdie ou sien. Toe sê hy, Freka, is jy seker, Boeta? Weet jy wie's die ou? Sê ek weet presies wie hy is. En hy was ook, hy het na die tyd vir my sê, hy was baie bekommerd, maar die eerste keer wat ek weer iemand gaan sit in 'n gevangenis, maak die bewaarder die deur agter ons toe en stap weg. En is net ek en hy wat hier oor mekaar sit in die kantoor. En hier binne in my is ek kwaad vir hom. Hier binne in my, ek vra vir hom, ek sê, wie's jy man? Wie het die kontrak uitgehaal? Wie het jou gekry om hierdie manne uit te haal? Want you live by the sword, you die by the sword. Hierdie manne het daai lewe gekies, ek het self daai lewe gekies op 'n stadium. Jy elke dag van jou lewe, soos maar in die Kaapse vlaktes, weet jy, daar kan iemand in jou deur klop, jy kan oopmaak, jy kan doodgeskiet word. Dis hoe die lewe is in die onderwêreld. Ek sê, weet jy gekry en hy vertel vir my die storie. Wat gebeur het, sy meisie het hom gelos en hy besluit hy gaan homself uitdoen. Hy gaan selfmoord pleeg. Hy het eers 'n bietjie brandewyn nodig voor hy dit gaan doen. So hy steel 'n 9 mm in die gun shop waar hy gewerk het. En hy ry na kroeg toe en hy begin drink. En wie kon sit langs hom in 'n kroeg? 'N Man wat ook al 6-7 keer dalk geskei was, maar wat nou vir hom wil kom verraad gee, hoe hy nou hierdie gil gaan bou. En hulle kuier, dat die bloed loop. En hulle begin moeilikheid maak in die kroeg. En die eienaar van die kroeg bel my 2 vriende om hom te kom uitsort. En hulle kom aan en hulle gee vir hom 'n goeie pak slag. 'N Goeie pak slag. En hulle ry. En die eienaar van die kroeg moet hulle betaal. Die een het slippers aangaan. Een van my vriende. Hulle was by die huis. Hulle het gekom die ou uitgesort en gery, geld gekry, gery. Hy het gery en toe kom hy ons van brandewyn en ons nie brieke nie, kom hy terug. Toe sy lawaaiig. En daar stop daai 2 manne weer. En hy besluit, maar ek wil mos myself doodmaak. Ek wil myself moet. En net daar, skiet hy vir Bokkie in die kar dood. En hom probeer wegkom en hy skiet hom dood. En hy skiet homself 2 skote in die kop. Hulle is dood en hy lewe. En terwyl hy vir my die storie vertel, die volgende oomblik, kom die volgende woorde uit my uit en ek sê vir hom, sal jy asseblief my vriend wees? Ek het 2 vriende van my se lewe gevat, maar ek wil jou vra, kan ek jou bel? Kan ek jou vriend wees? En ek en hierdie boetie begin 'n pad saamstap. Ons begin 'n pad saamstap. Op 'n stadium vra hy my om hom te doop in die tronk. Boetas, dit was of die hemel die aarde besoek het in daai tronk.
Toe kom daar na die hospitaal se bad gaan doop, die tralies, hy loop met sy onderbroek aan en ek het 'n bewaarder, dit het nog ons baie weird gelyk. Die ouens het hierdie wit lakens, saai lakens van die tronk, het hulle nou probeer om die ding toe te maak, maar en ek doop om het ook om uit die twee die water uit opkom. Toe voel het of die vuur, nie voel het, die val die vuur van God op ons in die tronk. Ek kom uit die hospitaal uitgestap, hier kom een moslim, die moslim leier aangestap. Hy wil nog vir my iets sê, ek sê, jy het die Here Jesus nodig. Hy begin huil, hy sê, pastor, help my, ek het die Here nodig. Hier kom so lang kerel aangestrenkel. Hy wil sy pa doodskop, hy wil sy ma doodskop, hy wil die vis versuip, hy is daar vir amal. Ek sê vir hom, jy die Here Jesus nodig, oom freak, help my, asseblief, daar gee hy in die moslim hulle lewens vir die Here. Hierdie man vra my, sal jy getuig vir my ter versagting van my vonnis? En ek dink, dis nou vir my 'n groot pakkie hierdie, dis my 'n erge pakkie, want hoe gaan ek nou vir 'n vriend, wie ek sy kus na sy graf toe gedra het, hoe gaan ek vir sy ma en pa hulle verduidelik, luister, die ou wat jou seun doodgeskiet het, is nou my vriend. Die ou wat my vriend doodgeskiet het, is nou my vriend. Hoe gaan ek aan hulle probeer verduidelik dat ek geleer het by God, dat dit is beter, die beste wapen om wraak te neem, is om te vergewe. As jy nie kan vergewe nie, drink jy die gif en jy wag vir die ander een om dood te gaan. Ek sê, Here, asseblief, laat hierdie beker verby my gaan. Hoe gaan ek in daai hof, want ek weet allemaal wat op die begrafnisse, en na die tyd daar was en gesê, oom, tannie, ons is daar vir julle, as julle enige, allemaal wat gesê het, ons gaan hy uithaal, hy manne het stil geraak, hulle het weggeraak. Ek sê, Here, asseblief, ek kan nie hierdie beker is my te veel om te drink. Maar ek gaan toe hof toe, en ek eer die Here. Maar weet julle, toe Bokkie se mammy en as sy sister na my toe kom en sê, Jesus Freka, dankie dat jy hier is, dankie dat jy is die enigste wat nog omgee, jy is die enigste wat gekom het, niemand kom eens maar in die hofsaak, niemand kom na ons huise toe nie, al my mense wat beloftes, maar ons sien hulle nie, hulle is weg. Dankie dat jy is en dankie dat jy is om ons te ondersteun, ons vertrou, hy kry groot vonnis. En ek moet vir hulle sê, Danny, ek is vandag hier om te getuig dat hy nie so swaar vonnis kry. Weet jy, daai suster van hy pel vir my, lyk of sy my wil spoeg, man. Paar jaar later, hy word voorgeplaas Johannesburg gevangenis toe die man. Paar jaar later, ek het nou in die film gaan, as die film klaar is, sy hulle sien, ek het 'n onderhoud met hom gevoer, sy gesig is om sy eie identiteit te beskerm, hy sê die tronke. Maar een paar jaar later kry ek om in Diepkloof gevangenis. En hy sê vir my, na hy gevonnis is, toe sy wegbekreest. En hy sê vir my, weet jy wat, voor hulle toe hulle my vonnis en ek gaan af, voor ek afgaan, toe kom Bokkie se ma en sister na my toe. En hulle staan met my en hulle sê vir my, ons vergewe jou. Ons vergewe. Terwyl hulle van tyd moet, as gaan ek klaarmaak, en ek kan nog vir julle baie stories vertel. Wat het beteken om deel van God se werkspan te wees. Hoe God ons na tronke toe gestuur het, waar die nommer die man hy aand wou doodsteek. En die Here ons na die tronk toe gestuur het, een van die gevaarlikste tronke in die wêreld, Polsborg, dat die Here vir ons voorsien, 'n nuwe Fortuner, ek dink ek het dit al met van julle gedeel. En toe hulle daai man wil doodsteek daai aand, daai oggend, van die dag wat hulle besluit het om hom dood te steek. Toe gee hy sy lewe vir die Here in hy tronk. Ons het diens daar. En die generaal van die 6e gaan na hom toe, 26, en sê vir hom, ek haal jou onder die glas uit. Jy het vandag 'n broek gedra. Jy het guts gehad. Hulle is om daai aand in die selle dood gesteek. En vir maande werk die Here in my hart, en werk in mense se hart om ons by Polsmoor op die regte tyd uit te kry. Waar Boeta wat in werk, een motorhandelaar het, sê, Freka, God seën my besigheid, ek moet jou bedieningsvoertuig betaal, dat jy by die tronke kan uitkom.
Hoe kan ek sê, dis ek wat die manse lewe gered. Ons was een span, ons is een span. Ons hou een openlig dienst, nou die dag in Touserand na my Hoekwil. Kleringgemeenskap aan die Suidkaap. Net voor die lockdown. Twee manne is op pad, in die pad af, om een man te gaan vermoor. En die Heere laat ons klank en alles in die pad opslaan. Dis in die huise, in die gemeenskap. Op die pad wat hulle twee stap om een man te gaan vermoor. Slaan soos met die tent. God, ons laat ons daar opslaan om een openlig dienst te. En John is bezig om te getuig. En hulle stop. En die ene teruggeval, hy was een evangelis, hy teruggeval. En hy stop om te luister wat John sê. En hulle gee hulle levens vir die Here. En hulle herken. Die volgende oomblik kom 'n ou op 'n fiets verby. En hy jaag al verby ons. En hy kom weer terug. En in die middel van die diens, in die middel van die pad, slaat hy neer. En hierdie ou wil hier langs my staan, sê vir my. Dis die man wat ons wil gaan vermoor het. Ons wil hom gaan sat steek het nou. Dus ons kom uit lockdown uit, dus ek dink level 4, en een vrou bel my dan, in Kitty, Kitty is haar naam, een kleerling dame, bel my, in George, en sy sê, luister, ons het die baasraakspan nodig in Borchert. Ek sê, wat gaan aan, sy sê, een 11-jarige seentjie, het een 12-jarige seun doodgesteek. Sy sê, asseblief, een paar dae later word een man opgekap met pangas. Sy sê, asseblief, ek sê, maar dis lockdown, hoe gaan ons maak? Sê, die manne is in die Kaap, sy sê, ek weet nie, en ek bid oor, en Here sê, dat die manne klim, laat hulle kom. En die Here maak die onmoontlike weer moontlik. In daai tyd, waar ons nie eens, ouers nie eens in skole mag ingaan nie, Andrew. Nie eens ouers in skole mag ingaan nie, mag die baasraakspan ingaan by skole, en die kinders gaan bedien. In hulle klasse, in klein groepies. Die gevaarlikste tronk, tans in Suid-Afrika, St. Albans Maximum. Tydens lockdown, vraag Dandre my seun, hy was saam my daar, vraag die hoof van die tronk vir my, het jy vir my Bybels, ek sê, hoeveel het jy nodig? Hy sê, wat jy my kan gee, ek sê, hoeveel gevangenis is in jou tronk? Hy sê, 2000. Ons ry deur PE toe, ons vat vir hom 2000 Bybels. In die lockdown. Ek kan nie die eer vat nie. Soos ek met julle praat, is daar 40.000 Bybels op pad van Holland af vir ons bediening. Hulle het nou sommer vir ons eie baasraak Bybel gemaak. Ja, die Here is wonderlik. Kom hou asseblief 'n diens hierso in die gemeenskap waar die seun doodgesteek is. Kom praat daar met hierdie mense want die oumaatjie is stikkend en sy moet selfs die bure se kindjie vra by haar aan die bed, want sy mis hom so. 12-jarige seun. Ons gaan staan daar, ons hou 'n prayer walk, ons gaan staan daar, ek in die span, ons bedien die mense. Die polisie is daar maar, mense kom net. Hulle kan hulle beheer nie, hulle kom net. Een van die rofste areas in George. Daar steek hulle nog mense aan die brand. En hulle sê, en ons bedien, en ek gee uitdaging. En 10 mense kom daar waar hy onskuldige bloed aan die hemel uitroep. 10 mense kom uit die gele lewens vir die Here. By daai probleem. Ek wil vraat jy gee jou oorsluit. Ek kan nog so aanhou en julle soveel stories vertel, terwyl hulle van tyd, God se stories. Maar vir wie is vanmôre se diens gereël? Wie is vanmôre? Ek praat laasweek met 'n vriend van my. Daar was 'n hit uit op sy lewe. Hulle wou hom doodgeskiet het. Ons weet nie wat wag in hier buite vandag nie. Ons weet nie wat wag buite hierdie deure vir ons vandag nie. Vandag staan jy, of sit jy vandag en jy's hier en jy weet nie hoe jy hier uitgekom of hoe jy ingeskakel op die Zoom meeting nie. Hoekom het jy nou maar begeer om vanmôre te kom en jy hoor dat daar's 'n doodsverslag gegee van jy daar's vir jou geen hoop nie. Daar's vir jou geen hoop vir jou besigheid nie. En ek wil vanmôre sê, ons is net hier.
Die Here is hier. Die Heilige Gees is hier. Al wat ek moet doen is, ek moet net sy woord spreek. En ek moet net saam met jou in geloof staan. En ek weet God kan die onmoontlike moontlik maak. Ek weet God kan 'n dooie ding lewendig maak. Nie 'n lockdown of 'n virus kan God se plan vir jou lewe verander of beïnvloed nie. Nie. As God vir jou is, kan niks of niemand teen jou wees nie. Groter is hy wat in jou is, as hy wat in die wêreld is. Maar dalk is jy vandag op hierdie plek, jy kyk, jy luister, jy sit hier, en jy dink, joh, hierdie saal, hierdie dienste, ons het, hoe lang moes ons Zoom meeting sou met manne van die woord Pretoria Oos? Hoekom is daar nou ewe skielik, as ons terug in die saal? Vir wie het God vanoggend hierdie byeenkoms gereël? Al wat ek jou gaan vra, steek net jou hand op, as jy weer is vir jou. Vader, baie dankie. Baie dankie, Vader, ons kom net in geloof. En ek vra vir u, Vader, u weet wat elke boeta, want dis u seuns. U weet wat hulle behoeftes is. U weet wat hulle uitdagings is. U weet waarmee hulle struggle. U weet wat se druk is daar op hulle. U weet, want u is bewus daarvan, niks is vir u verborgen nie. Maar ek weet, U is die God wat uit niks uit iets kan maak. U is die God wat 'n saak wat dood is, in 'n verslag wat dood is, wat 'n besigheid geen kans het mee om te oorleef nie, is U die God wat kom en 'n woord spreek, en het sal lewe, en het sal voorspoedig wees, en het sal geseend wees. So ek kom net in geloof, Vader, soos 'n klein seentjie. Daai ou voorhy wat daar op die loskop gesak het, by sieks wil ek net vra, Vader, help my boetas. Help my boetas, tel hulle op. Geef hulle weer nuwe krag. Geef hulle weer hoop. Gee, weet dat hulle sal weet, die genade is vir hulle genoeg, om hierdie uitdagings, die terugsla, hulle bekommernis in hulle lewe baas te raak, in Jesus se naam. Vader, transaksies waarvan hy al vergeet het, kom maak ons los vanmôre, in die naam van die Here Jesus. Geld wat mense hulle vir jare skuld, sal na hulle toe kom, dat u stuur die engele uit om daai geld te gaan haal en die oortuigingswerk te doen. Dankie dat hier boetas is wat deel is van ons span. As die enige een is wat sit hier vanmôre of wat kyk, Vader, wat weet, ek is nog nie deel van God se familie nie. Ek is nog nie deel van Christus se koninkryk nie. Ek is nog nie deel van hierdie span nie. Wil ek jou vra om net saam hierdie gebed te doen. Sê, Here Jesus, baie dankie dat u vir my so lief is. Dankie dat u vir my altyd, nog altyd lief gehad het. En dat u bereid was, om aan 'n kruis vir my te gaan haal. En my straf op u te neem. Dankie dat u bereid was, om 'n vervloeking vir my te word in 'n kruis. Sodat ek geseën kan wees. Heere Jesus, Boetas, bid hierdie ding, asseblief bid dit. Heere Jesus, ek wil vandag myself kom vergewe, vir wat ek aan myself gedoen het, en aan ander mense. Ek vergewe vandag myself, en ek seën myself, en ek sê vir myself, ek is lief vir jou. Ek wil ook allemaal vergewe, Heere, wat my seer gemaak het, wat my onskuld kom steel het, wat by my kom roof het, my teleergestel het. Ek kies vandag om hulle te vergewe. Ek spreek hulle vry en ek seën hulle. Ek vergeet wat agter my is en strek my uit na wat voor my is. Here, ek vra U nou om my vry te maak, my gesond te maak, my sondes te vergewe. Kom reinig my, Here. Vat hierdie harde hart van klip, hierdie stikkende hart, en geef my in die hart, hart van vlees. Heere Jesus, ek neem U nou aan as my Here, as my verlosser, as my koning, as die beminde van my siel, as my God. Ek gee alles oor aan U, Here. Ek vra dat U my hart kom woon, en my lewe kom woon, dat U die koning van my hart, die koning van my lewe sal wees. Dat U my sal kom heers, Here, en dat U my sal help, dat ek saam met U kan heers.
Dankie dat u my vandag aangeneem het as die seun. Ek is nie meer weeskind nie. Ek weet vandag wie ek is. Ek is 'n seun van God. God is my papa vader. Ek vra dat u my nou die man sal maak. Dat u my 'n man van God sal maak. Heilige Gees, ek vra, kom woon met u krag, u vuur in my. Kom rig my af om die kampioen te word wat u gedroom het ek moet wees. Wat u gesê het ek is. Ek is die kop in hierdie stert nie. Ek gaan boontoe en nie ondertoe nie. Dankie daarvoor, Here, in Jesus se naam. Amen en amen. Dankie Boetas, Here seën.